So asseblief, as jy wil praat, gesels saam, stop my, val my in die rede, of maak keel skoon, dan kan ons aangaan. Ja, goed, kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, ons is verskriklik lief vir U. Dankie dat U ons eerste lief gehad het en dat U ons nog steeds lief het en dat U ons tot in ewigheid lief het. Dankie dat U in en deur Jesus Christus, ons verlosser en ons Here, vir ons kom leer het van verhouding. Dat dit nie by U gaan oor wat ons gedoen het of nie gedoen het nie. Ja, ons wil U graag behaag, soos die ou Bybel sê. Ons wil U tevrede stel, ons wil ons liefde aan U bewys. Maar dankie dat U uit en uit net geïnteresseerd is in die verhouding tussen ons en U. Help ons om dit ook so te kan doen. Seën ons Bybelstudie vanaand asseblief. Dankie vir elkeen wat saam dink, saam bid, saam wonder. Help vir ons om mekaar ook hier te leer. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dan kan ons aan die gang kom. Goed, kan julle sien, daar staan die groot tema van Hebreërs 3. Ja, dit lyk my so. Okay, ek kan dit ook sien. Ekskuus julle, ek het gedink ek weet heel wat van rekenaars af, maar hierdie is 'n nuwe platform vir my. Goed, die groot tema van Hebreërs 3. Daar klop iemand aan die deur, ek het gou oopmaak. Chris. Hallo Chris. Die groot tema, volgens Hebreërs 3, ek kyk in so 'n paar studiebybels, dat julle nie almal hoef te kyk nie, maar is dat hoofstuk 3 wys die skrywer vir ons net daarop dat Jesus is beter. En natuurlik beter as wie? Beter as Moses. Ons weet die verbonde ook, het hy vir ons gesê, die nuwe verbond is beter as die ou verbond, maar hoofstuk 1 en 2 het hy reeds vir ons bewys dat Jesus hoër en beter en ver verhewe bo engele is, en nou skuif hy oor na Moses toe. So, nou, ek gaan hierdie maar net vinnig lees, daar's dalk een of twee wat dit nie mooi deurgelees het nie. So as julle iets wil vra by enige een van hierdie punte, stop my net of vra, anderster gaan ons eers later by die bespreking uitkom, maar ek dink dit sal goed wees as julle ergens by 'n punt voel, kom ons praat net gou hieroor, of ons wil net seker maak ons is op dieselfde bladsy. So die Moses Christus vergelyking sê dat behalwe, kyk die Jode het die punt ook maar bietjie gemis. Eintlik was hulle grootste helde Abraham en Isak en Jakob, maar Abraham, omdat God met daardie een aardsvader, soos hulle hom nou maar noem, beteken die eerste een wat nasie begin het as het ware, vir hom met God geroep en met hom 'n genade verbond gesluit wat hy gesê het vir ewig en altyd, en dit is so oorweldigend belangrik dat selfs Paulus dit aanhak en sê, maar ons is ook as Christene onder daardie genade verbond. En as Paulus praat oor Moses, ons is al nou nie baie oor Paulus praat nie, want ons by Hebreërs, maar dan herinner Paulus ons daaraan, Moses het eers 400 jaar later gekom, en daar was 'n baie goeie rede hoekom God toe daai pad met die wet met hulle begin stap het met Israel, want hier kom 'n generasie wat vir 400 jaar in 'n absolute heidense land was. Die Egiptenare het woeste goeders gedoen en geglo, en natuurlik moes God toe nou vir hulle sê, maar ek gaan met julle 'n nuwe pad begin loop volgens hierdie etiek. En daar kom Moses en die 10 gebooie toe in, maar toe vergeet hulle bietjie al die jare daarna dat Abraham was voor Moses, en hy is eintlik die stigter, wel God, maar deur Abraham die stigter van hulle volk, en hoe dat God met Abraham 'n genadepad geloop het, al die pad. Nou, behalwe vir Abraham, Isak en Jakob, was Moses toe nou vir die Israeliete, en veral vir die leiers, die fariseërs en die skrifgeleerdes, hy was hulle absolute held. En een rede was natuurlik sy rol in die uittog, die feit dat hy met God kon praat in die brandende bos, onder andere, met God met hom gepraat, en hoe Moses die volk gelei het onder God se besturing om die volk uit Egipte te kry. En natuurlik ook die ontvangs van die 10 gebooie 2 keer op Sinaï, het mos die eerste stikkend gegooi toe hy daaronder kom, toe moes hy terug.
Maar om te sê, Jesus is groter as Moses, is met ander woorde vir enige Jood of 'n ex-Jood 'n radikale stelling. Hulle het 'n onnatuurlike hoë siening van Moses gehad. Hulle het hom feitelik gesien as die wet. Daar is ook in Israel en in Jodendom gepraat van Moses en die profete. Die eerste 5 boeke, die Torah, het hulle sommer net na verwys as Moses. En die Samaritane het net daai 5 boeke. Ek weet nou nie of daar baie van hulle oor is vandag nie, maar in Jesus se tyd het hulle net die eerste 5 boeke beskou as God se woord. Die res was vir hulle nie deel van hulle kanon nie. Maar selfs die ander Israeliete en veral die Fariseërs en die skrifgeleerdes het 'n groot aanhang van Moses gehad. En die Hebreërskrywer het vir ons hierdie baie goeie argumente. Hy sê in vers 5 van hoofstuk 3, Moses is 'n dienaar, 'n getroue dienaar. Ja, 'n baie belangrike rolmodel. Ek meen ons gaan nie vir Moses verkleineer of weggooi nie, maar hy bly die dienaar in God se huis. En Jesus is nie die dienaar nie, hy is die seun. Dis die groot verskil. En natuurlik weet ons nou dat die seun van God is self God, maar die feit wat die skrywer hierso maak is om te sê die een is 'n dienaar en die ander een is 'n seun. En die verskil is wat hy ook in daardie metafoor van die gebou gebruik het. Moses was deel van die gebou, maar Jesus is die bouer. Hy is nie soos Moses net 'n deel daarvan nie. So ek wil net vir julle ook lees, hierdie is nou nie in daai notas van julle nie, net so 'n bietjie tekste wat ek bygesit het, eintlik een, en so nog so enetjie uit Johannes se evangelie. Johannes 9 is daar dis waar Jesus die blinde man wat van geboorte af blind was by Siloam bad genees het, en hy moes toe vir die Fariseërs gaan verduidelik wat het gebeur, en die ouers sê maar hy kan vir homself praat, hy's groot genoeg, en hulle was baie omgekrap want hy het gesê Jesus het hom genees. In vers 26 sê hulle toe vir hom, wat het hy met jou gemaak? Hoe het hy jou oë genees? Dan sê hy, ek het julle mos al vertel, maar julle het nie geluister nie, antwoord hy. Hoekom wil julle dit weer hoor? Julle wil tog nie ook disippels van hom word nie? Want die Jode het geweet, die Fariseërs het hulle mes ingehaat vir Jesus. Maar toe skel hulle hom uit en sê, jy's 'n disipel van hom. Ons is disippels van Moses. Ons weet dat God met Moses gepraat het, maar hierdie man, ons weet nie waar hy vandaan kom nie. Nou, ons moet 'n klein bietjie simpatie hê met hulle, want dit was hulle eeuelange nalatenskap en hulle kultuur en hulle geloof, is dat God het met Moses gepraat, en wie is hierdie rabbi nou wat nou hierdie goeters kom sê, en dis hoekom hulle Jesus ook kort probeer vastrek het op wat hy teen die wet sou doen of sê, en dat hy nou godslasterlik sou optree, omdat hy die wet verontagsaam, omdat hy vir Moses verontagsaam. Maar vroeër al in Johannes 5, vers 45, ons praat Jesus ook so 'n bietjie oor Moses. Hy sê, moenie dink dat ek julle by die Vader sal aankla nie. Dit is Moses op wie julle hoop gevestig het. Hy sal julle aankla. En dan sê hy vir hulle, as julle Moses geglo het, dan sou julle in my geglo het, want hy het van my geskrywe. Maar as julle sy geskrifte nie glo nie, hoe sal julle my woorde glo? Die Jode kon nie of wou nie die profesie wat van Moses af al kom, sien dat dit op Jesus van toepassing is nie. En daarom skryf Paulus ook, daai tyd nog, toe Paulus werk, sê hy, nou nog as hulle lees, dan is daar 'n sluier oor hulle getrek, hulle kan nie Jesus insien, of hulle wil nie vir Jesus daar insien nie. Nou net terug by Hebreërs, in hoofstuk 1 het ons gelees, in die begin daar, vers 1 en 2, sê hy, in die verlede het God baie keer, en op baie maniere met ons voorvaders gepraat, deur die profete, maar nou, in hierdie laaste dae, het hy met ons gepraat deur die Seun, en hy het hom, deur wie hy die wêreld geskep het, ook erfgenaam van alles gemaak. En dan net ook in hoofstuk 8 van Hebreërs, ons gaan ons nou nog weer daar uitkom, toe Moses die goddelike opdrag gekry het, om die verbondstent op te rig, het God gesê, sorg dat jy alles maak volgens die voorbeeld wat ek jou op die berg gewys het, maar, sê hy die skrywer, nou het Jesus 'n voortreffeliker priesterdiens gekry, deurdat hy middelaar is van 'n beter verbond, wat op uitnemender beloftes gegrond is. So die skrywer wil nou maar net hier in hoofstuk 3 al ook vir ons sê, Jesus
En Moses kan nie eintlik met mekaar vergelyk word nie. Moses werk vir Jesus, as ons dit nou in gewone Afrikaans moet stel. Nou dan gaan hy aan by die volgende punt 2 oor die vandag. Ons het al heelwat daaroor gehoor, maar hy haal aan eintlik direk, nee, uit Psalm 95 vers 7 tot 11 wat hierdie woorde gebruik, man, solank daar nog 'n vandag is. Maar nou sê die skrywer is die Heilige Gees wat nou praat. En dit is een voorbeeld van hoe Nuwe Testament skrywers en veral die apostels, ons weet nou nie of die Hebreërs skrywer 'n apostel was nie. So dis hoekom ek maar net hier byvoeg die apostels, Paulus, Petrus, Jakobus, hoe hulle die Ou Testament as God se lewende aktuele woord geïnterpreteer het. Dis die lewende woord, maar is nie net 'n historiese dokument nie en dis ook nie wat ons glo nie, maar dit is onderhewig aan die vervulling van al die beloftes in Jesus Christus en hoe die Heilige Gees die skrywers, die apostels gelei het om sommige gedeeltes uit die Ou Testament te gebruik, nie die hele Ou Testament nie. En daarom moet ons ook maar versigtig wees om net sommer die hele Ou Testament te aanvaar. Dit is die Jode se Bybel en daai voorafskaduwing is deur die Heilige Gees duidelik uitgewys aan die profete. Sê kyk terug, hierso is daar eintlik oor Jesus geprofeteer. Hierso is daar oor Jesus geprofeteer. Maar soos ek al op 'n ander keer ook gesê het, nie alles nie. Ons kan nie waar die Here in die woestyn vir die Israeliete gesê het, okay, by die volgende hoek moet julle links draai. Nou kan ons nie nou vir iemand sê, ja, dit staan in die Bybel, jy moet links draai nie. Mens met die konteks maar altyd verreken. So dit bly die voorafskaduwing, het ek geskryf daarso, in die profetiese woorde oor wat of wie nog moes kom, die hele Ou Testament geskiedenis deur, wat Jesus moes nog kom. En ek persoonlik dink maar net, dis een van die, ek wil nie sê rede nie, maar die ballingskap weggevoer, die volk was uiters weerbarstig, God het gesien, daar gaan nie herlewing kom nie. En na die ballingskap 400 jaar geen woord uit 'n profeet, daar was nie eers 'n profeet nie, die hoëpriester kon nie eintlik eers veel sien nie, of sê nie, en dit was ook 'n suiweringstyd, dink ek, 'n voorbereidingstyd vir die koms van Jesus, dat die volk moes absoluut so honger gewees het vir iemand van God af, en warmpel, daar kyk hulle vir Jesus mis. Goed, maar dit bly voorafskaduwing, en ek gaan nou nie al hierdie lees nie, julle kan dit self asseblief gaan kontroleer, Hebreërs 8 vers 5, 9 vers 9, 9 vers 11 en vers 23 en 10 vers 1, is alles verse waar die Hebreërs skrywer praat oor die feit, dat dit was net voorafskaduwing, dit was net vooruitkyk, profeseë, en Paulus self wat dit ook in Kolossense 2 vers 16 en 17 pertinent sê, dit was net 'n voorafskaduwing, Jesus is die een wat in hierdie laaste dae gekom het met die waarheid. En dan die derde punt gaan oor die rus. Ek het russe in aanhalingstekens gesit, dat ons nou nie verward raak met die mense wat daar in die noorde bly nie. Daar was 3 russe in hierdie gedeelte. Die woord rus het verskeie lae van betekenis, as ons dit so kan noem. Ons weet tog, dit is 'n woord met 'n ryk betekenis. Die fisiese rus in die land Kanaan, 40 jaar in die woestyn geswerf, so daar kon hulle gaan in 'n tydperk van rus ingaan, fisies. Ook die 7de dag rus ten opsigte van die skepping waarvan die skrywer praat. Hy sê, julle onthou mos nou, hy praat maar so, omdat hy nie daai tyd al verse en hoofstuknommers kon aanhaal nie, sê hy, daar staan ook iewers geskrywe oor die skepping, dat op die 7de dag het God gerus van sy werke. Dan die geestelike rus is dis die eintlike rus waarvan die skrywer nou vir sy lesers en vir ons wil leer, dat ons in Christus ook rus. Ons sal nou weer daarby uitkom, onder andere van ons pogings en ons werke, en dis hoekom hy so kwaai praat met die eerste lesers daar, vir wie hy skryf. Hy sê, julle wil nou teruggaan, of julle is nog daarby in 'n sisteem waar dit oor jou eie werke afhang en nie oor die verlossing en die genade deur Christus se kruisdood nie. En dan verwys hy ook so 'n bietjie na die eskatologiese rus, met ander woorde die eindtyd rus, wanneer daar vir ewig en altyd God bekend sal maak hoe ons in sy teenwoordigheid permanent in daardie rus sal wees. Geen
die Engelse praat van 'n hint, geen aanduiding van enige iets wat ons kan doen nie, dan sal almal volmaak verstaan wat beteken dit om in God se rus te wees, in te gegaan het. Julle is baie stil. Hoop julle is nog wakker. As iemand 'n vraag het, vra gerus. Ons gaan ons aan. Die volgende hoofpunt is die woestyngenerasie wat so waarskuwing is. Die Israeliete wat uit Egipte verlos is, het almal God se wonderwerke gesien. Nou, hy herinner ons maar net daaraan, maar ons weet dit was onder andere die 10 plaae wat nou vir ons nou 'n kinderbybelstorie lyk, nê, maar dit was ongelooflike wonderwerke. Gaan lees dit gerus weer 'n bietjie. En dit is nie uitgedinkte storieetjies nie. Maar daar's water wat in bloed verander. Dit was sulke tekens en wat obviously die farao geïgnoreer het, maar wat die volk begin bewus maak het van hierdie God waarvan Moses nou praat, wat met hom in die brandende bos gepraat het, hierdie God kan wonderlike goed, fantastiese goed doen. Hy is die God wat wonders doen. En natuurlik dan die fantastiese oopgaan van die see. Dit bly vir my 'n onbeskryflike wonderwerk, want of mens nou hoe jy ook al oor die Ou Testament dink of glo of daaroor voel, die Nuwe Testament skrywer sê, onthou, God het die volk droogvoets deur daai see laat gaan. Hy het dit so oopgemaak dat hulle, want dit is nogal interessant, maar ek wil nie nou daarby vashak nie, omtrent 1 miljoen mense deur daai see gegaan het, en wat 'n moeraspapery sou dit afgegee het as die Here nie die grond vir hulle en hulle diere droog gemaak het om deur te gaan. En natuurlik net daarna nog 'n wonderwerk, toe die Egiptiese weermag daarin gestorm kom en dink hulle gaan nou die slawe terughaal, toe maak die Here maar net die see weer toe. En daarna hulle gemurmureer en die goue kalf en al die goed wat daarmee gepaard gegaan het, doen die Here nog steeds vir hulle wonderwerke, behalwe die wolkkolom in die dag en die vuurkolom in die nag, om hulle nie net te beskerm en te lei nie, maar vir hulle bewus te maak van sy teenwoordigheid by hulle, die manna en die kwartels wat hulle genoeg kry om te eet. Ek het net ergens gelees hoe interessant dit ook maar is, die kwartels wat op die grond geval het en die manna, so die Israeliete moes kniel om hulle kos te kry. Dis interessant. En dan ook water uit 'n rots. Elke keer was die Israeliete mos op daai punt dat hulle sê nee, hier gaan nie gebeur nie. Moses ook, maar hy's kwaai, hy slaan daai rots, maar dan laat die Here nog steeds 'n wonderwerk gebeur. En dan sê die skrywer, en nog steeds het hulle nie geglo nie. En dit is hoekom, is eintlik bietjie, soos die jong mense sal sê, gross, hoe hy ons herinner daaraan dat hulle lyke in die woestyn agtergebly het. Gaan lees maar Numeri 14 as jy kan sien vir daai hartseer verhaal. Goed, en dan so 'n bietjie oor Joshua, punt 5. Hebreërs 4 vers 8, dis nou die volgende hoofstuk almal. Ek moet sê ons gaan so 'n bietjie ingaan in hom ook as daar tyd is, want dit sluit aan by 3, die vorm eintlik 'n eenheid. In Hebreërs 4 vers 8 wys die skrywer ons daarop dat selfs toe Joshua die volk die beloofde land ingelei het, dit nog nie die finale rus was nie. Want hy sê dit praat God dan nou deur Dawid in Psalm 95 van die rus wat kom. So dit is nie 'n verwysing na Joshua se rus. Joshua was nie die een wat rus ingelei het nie. 'n Soort van rus, maar nie deur die ware rus nie. En dan het die interessante feit dat Joshua en Yeshua is dieselfde Hebreëse naam, en dis Jesus se naam, en albei beteken Jahwe red, God red, Yeshua. Dan nou verbinding met ander Nuwe Testamentiese geskrifte, maar net sommer as mens enige verwysingsbybel gebruik, daar's 'n ou Afrikaanse 53 vertaling verwysingsbybel, so 'n kolommetjie in die middel, dan verwys dit baie keer na ander tekste wat aansluit, en dis nie sommer iemand wat dit uitgedink het nie. Die Bybelvertalers kon dit in die oorspronklike taal optel, hoe die woorde aangehaal word, en dan kon hulle nou vir ons die presiese verwysings gee, en baie keer is dit dalk maar net 'n vertaler of 'n kommentaar, iemand wat 'n kommentaar skryf wat dit weet of onthou of deur die Gees herinner word aan 'n ander teks van rus, byvoorbeeld Matteus 11, waar Jesus nooi, kom na my toe, almal
wat moeg en oorlaai is, ek sal julle rus gee. En daar praat hy spesifiek van verlossing, van godsdiens. Hy sê sy juk, die lering wat hy het, die lering wat hy gebring het is lig. Sy las is baie lig. Sy juk is sag, sê hy. En die juk van die fariseërs was ondraagbaar. En dan Kolossense 2 is waar ek nou ook na verwys het, dink ek, waar Paulus ook sê die Sabbat byvoorbeeld, dat 'n baie groot die punt in die wet is vir die Jode, was 'n skaduwee van wat kom. En ons het nie nodig om daaroor eers 2 minute verder te dink nie, want ons weet hoe Jesus met die fariseërs aangegaan het oor die Sabbat en vir hulle presies verduidelik het wat die Sabbat eintlik beteken, dat die mens nie vir die Sabbat gemaak is nie, maar die Sabbat vir die mens. Ja, so mense sou ook kon sê, ek dink dis te ver gevat om te sê dan ook, die wet is vir die mens gegee, die mens is nie gemaak vir die wet nie, selfs as met die Sabbat. Die Sabbat was vir hulle een van die uitstaande punte in die wet. En dan Johannes 6 ook, vers 35 tot 40, waar hy beloof niemand wat na hom toe kom sal hy uitwerp nie, daar sal rus wees. Ag, maar daar's nog ander ook, dink julle eie asseblief ook uit en skryf dit by, kry dit. Jy het dit dalk klaar in jou gedagtes, in jou hart of klaar onderstreep. Ek het sommer net ook gedink aan Johannes 10, dis nou nie oor spesifiek die woord rus nie, maar vers 28 waar hy gesê het, niemand sal ons uit sy hand uit kan ruk nie, daardie ewige rus wat ons in is, omdat ons in Christus is, ons rus ook in hom, in sy verlossing, in sy verlossingswerk. So ek het nou by die volgende punt, hierso in blou staan, noem voorbeelde, so dit staan nie in julle papiere nie, so miskien kan ons nou hier so 'n bietjie saam praat voor, want anders kom die bespreking eers aan die einde, en as die uur om is, dan is dit eers volgende week. As ek kyk na, as ons dit kan noem, kernlesse, daar's baie lesse in elke paragraaf van elke boek van die Nuwe Testament, maar dat hy sê, verharding is 'n proses. Vers 13, hy waarsku dat die sonde mens geleidelik verhard, dit gebeur nie oornag nie, daarom is daar die dringende oproep elke dag, dis nie net 'n preek vir nuwe jaar, of eenmal 'n jaar, solank daar nog 'n vandag is nie, elke dag is vir ons 'n vandag, maar hy herinner ons daaraan, ons moet mekaar aanspoor, solank daar nog 'n vandag is, moet ons na mekaar kyk, sê hy, dat iemand nie daal deur sonde op hierdie pad beland van verharding en agterraak, en dalk as ons oog afval van ons broers en susters af, so ver die pad byster raak dat ons hulle nie meer kan sien nie. Ek weet nie of daar iemand is wat 'n voorbeeld, sonder om natuurlik nou name te noem, of jy kan ook van jou eie lewe getuig, hoe jy dalk ergens 'n bietjie die pad begin byster raak het, of begin lou raak het, of afgedwaal geraak het, en hoe dat iemand in liefde jou teruggebring het, of herinner het, of jou aangespoor het. Daar iemand wat iets wil deel op hierdie punt? Johannes, ek dink dit is nogal baie lekker om te weet dat daar ook vir ons genade is om te weet dat daar nog 'n dag is, veral wanneer jy opstaan môre en ja, die dag was moeilik, dat daar nog steeds genade is om te sê, hierdie is nog 'n dag om reg te maak, en God se genade is vir ons so groot dat hy ons weer sal vergewe. En dit met opregtheid doen. Ja, dis so, Chris. Julle kon almal daaraan gedink het, maar en dis maar net interessant dat dit nou juis in Klaagliedere 3 staan, waar hy sê, elke môre is die Here se ontferming nuut. Nou, ontferming is 'n baie interessante woord. As mens sê, daar het nou iets mense ingetrek in ons buurt en hulle het swaar gekry, maar iemand het hulle toe oor hulle ontferm. Dis nou mos 'n mooi voorbeeld. En so sê Klaagliedere, die Here se hy ontferm hom elke môre van vooraf oor ons. Ja, dis genade. As jy genade is elke môre nuut, is ook 'n vertaalmoontlikheid, maar sy ontferming
En ek het nou net maar onlangs weer het ek toevallig in aanhalingstekens of ek sê deesdae toevallig met 'n hoofletter T het iemand vertel van mense wat hulle so oor hulle bure ontferm het. Toe kom dit net weer by my op. Nou die tweede puntjie daar by die kernlesse, dis alles uit hoofstuk 3 vers 18-19 en dan ook so 'n klein bietjie uit hoofstuk 4 waar hy sê geloof en gehoorsaamheid is onafskeidbaar. Daardie woestyngenerasie was ongehoorsaam omdat hulle ongelowig en rebels was. Hulle het eenvoudig hulle was net blind. Ek kan dit nie verklaar nie, maar hulle sien hierdie wonderwerke voor hulle oë gebeur. Hulle is nou net 'n paar weke terug uit Egipte na 400 jaar gered, verlos, bevry op pad na 'n beloofde land wat genoem word die land van melk en honing, maar hulle sien vir God nie raak nie. So ware geloof lei tot gehoorsaamheid, maar ongehoorsaamheid kan ongeloof openbaar. Ja, gelowiges kan natuurlik ook ongehoorsaam wees. Ons weet uit ons eie lewens hoe ongehoorsaam ons is, maar ongelowige mense dra die vrugte van ongehoorsaamheid. Sondag het ek daaroor gepraat ook, die bome wat aan hulle vrugte geken word. Ja, en maar ongelowige mense kan ook per ongeluk gehoorsaam wees, maar dit was nie hulle bedoeling waarskynlik dan nie. Dit is in wese is ongehoorsaamheid rebellie, opstand teen God. En dan die volgende punt 3 is die gevaar van afvalligheid. Onthou wat ek gesê het ook, ons moet mooi kyk wanneer praat die skrywer met mense wat nog nie gered is nie, wanneer praat hy met mense wat al klaar omgedraai en teruggegaan het, en wanneer waarsku hy die kinders van die Here om versigtig te wees. Want hy sê dit meer as een keer, ons kan nie eintlik verlore raak nie. Ons het God wat ons permanent vashou, maar ons moet besop. So hy waarsku maar net verskriklik. Hy is so bang, daar's nog iemand wat gaan terugdraai na die Judaïsme toe. Hy praat van in vers 12 tot 13 'n bose hart vol ongeloof. So dit kan sê nou al klaar vir ons, dit is nou nie iemand wat 'n pad met die Here stap nie. Dis iemand wat letterlik 'n bose hart vol ongeloof het. Dis die direkte vertaling daarvan. En dit lei tot afvalligheid, om van die lewende God weg te draai. Die skrywer waarsku dat dit 'n reële gevaar is, selfs vir mense in 'n gemeenskap van gelowiges. Dit kan tussen ons gebeur. Mag die Here gee dat dit nie ooit met iemand gebeur wat jy ken, immers nie met jouself nie, maar dis regtig iemand wat boos raak. En ons, dis hoekom die skrywer sê, ons kan nie toelaat dat dit tussen ons gebeur nie. Ons moet so mooi na mekaar ook kyk, want hy het hierdie onderliggende tema van die Christene is 'n familie, en ons moet die mense wat se hande slap raak met ons help, dat hulle weer sterk kan word. So dis 'n baie sterk boek oor die gemeenskap van die gelowiges ook. Dis die enigste skrywer wat sê, ons moet mekaar waarsku om nie weg te bly van ons byeenkomste af nie. So dis ook 'n onderliggende tema saam met die volharding. Nou, ek weet nie hoekom het die 83 vertalers van die 83 vertaling dit so saggies vertaal nie. Hulle praat van 'n verkeerde gesindheid van ongeloof. Nou ja, 'n gesindheid is 'n gesindheid, dit is so. Maar direk vertaal weer in 2020 staan daar: broers, waak daarteen dat nie een van julle ooit 'n bose hart vol ongeloof kry, deur van die lewende God afvallig te word nie, maar spoor mekaar elke dag aan, solank daar nog 'n vandag van sprake is, sodat niemand van julle deur die verleiding van sonde verhard word nie. Dit is baie, baie goed. Ek is bly hulle dit so hard en direk vertaal, dat dit nie vir iemand klink, ek ken nie, jy net nie 'n verkeerde gesindheid hê. Meer as net 'n gesindheid, dis 'n bose hart vol ongeloof. Afvalligheid is 'n wesenlike gevaar, maar dit dui op meer as kinders van die Here wat soms twyfel. Dis iemand wat 'n bose hart vol ongeloof ontwikkel. Ons almal twyfel. Ons almal is nooit daar dat ons permanent sê, ek het nog nooit getwyfel nie, en ek weet presies, ek is veilig en alles gaan net goed gaan. Ons almal het maar al gewonder, hoekom gebeur hierdie goed? Hoekom gebeur dit met my? Hoekom gebeur dit met my familie, met medegelowiges? Hoekom is hierdie goed vir ons ook seer? So dit is nie waarvan die skrywer hier praat, daai kinderlike
vrae wat ons vra en twyfel wat ons het nie. En die volgende punt sê rus is nie luiheid nie. Hy sê die paradoks beteken maar net dit's iets wat bietjie na 'n teenstelling klink, nê? Laat ons beywer om in die rus in te gaan. Dit klink of hy sê ons moet hard werk om te rus. Maar dit beteken net dis ons missie, ons strewe, maar vir ons wat wedergebore is dit die realiteit. Ons het in daardie rus van Christus se saligheid ingegaan. Ons is klaar gered. Paulus sê in Efesiërs 2 vers 6 of 9, ek sal nou onthou, dat ons het, ek dink vers 9, ons het saam met hom 'n plek, ons het dit klaar 'n plek saam met hom in die hemel. So as hy sê ons moet ons beywer, dink ek dis meer wat hy nou net gesê het, want dis nou al hoofstuk 4 vers 11, in die vorige hoofstuk, ons moet waak daarteen, dat ons dit nie mis nie, of dat ons dit nie verloor nie. So hy sê, laat ons beywer om in daardie rus in te gaan. Dit kan ook wees dat hy bedoel, ons moet die rus reg verstaan. Dit gaan nie net oor Joshua nie, dit gaan nie net oor die Sabbat nie. Rus beteken om van ons werke te rus. Ek gaan dit nou hierso sê, die tweede paragraaf daarso sê, rus in Christus beteken nie passiwiteit nie, maar om te rus van ons pogings om onsself te red. En dis hartseer julle dat mense dit nie besef nie, maar die oomblik wanneer iemand terughinker na wettisisme of ander mense wil daarop wys dat waar hulle oral oortree, dan insinieer ons jy kan met jou optrede en jou pogings kan jy 'n redding bewerkstellig. Natuurlik wat ons mense waarsku as hulle en onsself, as ons optrede en ons werke en ons dade verkeerd is, maar ons doen dit. Ons is in die generasie wat uit dankbaarheid goeie dade doen. Dis 'n rus van werkgeregtigheid. Dis nie goeie werke wat uit dankbaarheid vloei nie. Daarvan moet ons asseblief tog nooit rus nie. Nou, weer eens julle, ek gaan dit nie nou lees nie, maar ek het dit almal gelees en dit is hoekom ek dit vir julle hier bygevoeg het. Galasiërs 2 vers 15-16, Galasiërs 3 vers 2, Galasiërs 3 vers 10, Efesiërs 2 vers 8, Romeine, Titus, dis alles tekste waar Paulus ook sê, ons rus van werke en van dade, ons kan nie naaste by, en weet julle wat die wonderlike genade is, julle weet dit mos nou, ek preek vir die koor, maar wat 'n wonderlike genade, dat Christus volledig en klaar betaal het. Die Hebreërskrywer hou van daai uitdrukking eens en vir altyd, dat ons dit nie hoef te doen nie, maar ook die feit dat ons kan nie. Wat kan ek en jy nou doen om 'n klein bietjie by te dra by ons verlossing? Ek wil nie nou afdwaal nie, maar dit was 'n stryd daar in die 4de eeu. As ek die datum reg het, my geskiedenisdatums is nie altyd so goed nie, maar die ou stryd tussen Arminius en Athanasius, en ons sit vandag nog genadiglik in ons kerk ook, in ons belydenisskrifte, die algemene belydenisskrifte, een van hulle is die belydenis van Athanasius, wat gesê het, ons kan niks bydra nie, ons dra niks by tot ons eie redding nie. Arminius het gesê, ons het ook so klein aandeeltjie wat ons daarin moet doen, maar dit is deur die vroeë kerk heeltemal afgewys. Nee, ons het nie eers 'n klein aandeeltjie nie. Goed, en dan nou by die besprekingsvraag, ek sien ons het daarom nog tyd. Kom ons kyk 'n bietjie vraag 1, ek wil graag hê julle moet saamgesels. Die huismetafoor. Nou hierso. Ekskuus Johannes, Ja, ek wil net iets sê jy weet. oor geloof en werke. Ek Ja, dink ons minder mense vandag in die wêreld wat terugkeer na die wet toe, inteendeel. Maar ek is maar geïnteresseerd, ek bestudeer maar hierdie prosperity gospel en goed, want ek het 'n paar vriende en familie wat werklik Christene is, maar hulle het hulle laat mislei deur hierdie goed, want dit is maklik om mislei te word daardeur. Maar hoe meer ek daarna luister en hoor wat sê die mense wat dit preek, dis ook 'n geloof van werke. ja, Want uit en uit. jy moet goed doen om God se goedheid te verdien. Ja, Jy moet dit doen en dat doen, onder andere geld gee, maar daar's ander goed ook. Wat hulle vir hierdie mense regtig sê, God gaan basies eintlik sy genade onttrek, nie dat jou verlossing soseer, hulle lê baie min klem op die Ja. verlossing, ja, maar om God te sorg en sy
barmhartigheid, is iets sleg met jou gebeur, het jy nie hard genoeg gewerk nie. En Ja, dit is 'n hulle verskriklike verkondig, las daar's van vir hulle mense. wat dit verkondig. Ja, en Hulle daai sal juk waarvan Christus gepraat het, wat so swaar is, hierdie juk van prosperity gospel rus net so swaar soos die wet. Ja, ek stem saam met jou, jy weet, en dis nie 'n geval van ons en hulle nie, want dis soos jy sê, mense, dis kinders van die Here. Maar wat sulke dwaling verkondig, ek weet van 'n pastoor wat lief is daarvoor om te praat van, as jy nou dit en dit doen, dan beweeg jy uit onder die sambreel van God se genade, en dis nonsens. En hy het seker nog nooit Hebreërs gelees nie, maar laat ek nou nie afdwaal nie. Ek stem met jou saam. Daar's ook 'n stroom onder hulle, en miskien almal, wat baie graag een of twee tekste buite konteks aanhaal, wat praat van beloning wat vir ons wag, wat vir hulle dan, hulle sal dit ook sommer sê, hoe harder jy vir die Here werk, hoe groter gaan jou beloning in die hemel wees, en dit is onbybels. En hulle praat oor drome, wat gaan waar word. Daar's 'n groep wat nou, hulle elke jaar is daar 'n ding oor drome, en hoe die bewoording wat gebruik word is hardloop voluit vir God. Nou, daar's nooit 'n verduideliking van daai, hoe doen jy dit nie? Dis 'n raaispel. Dit maar mense gaan dan twyfel in God se genade. Ja. Ek het lank terug, het iemand vir my so oggendoordenkings van 'n ander prediker gestuur. Ek het intussen na 'n paar van sy goed geluister. Ek weet nie in watter kerk is hy nie. Hy praat so mooi. Ek wil eintlik dit neerskryf, en dan in my eie woorde wil ek een oggend net dieselfde sê wat hy sê. Ek gaan dit later vanaand vir julle op hierdie groep aanstuur, waar hy ook mooi praat oor wat beteken dit om nie in werke te probeer God se guns behou nie. Hy sê God is vir jou volledig lief, maar julle sal dit hoor. Dis regtig so die taal van die nuwe verbond en die Nuwe Testament. Maar as ons nou kyk by die huis, die skrywer gebruik die beeld van 'n huis. Moses was getrou in die huis, hy was 'n dienskneg. Maar Christus is getrou oor die huis, en hy is ook die bouer. Hy praat daarvan in 'n moderne sin, sou mens kon sê God is die argitek van die huis en Christus is die bouer, maar ons is sy huis. Nou, wat dink julle beteken dit prakties dat ons die huis is, en hoe kan dit ons begrip en ons denke van die kerk verander in ons rol of ons funksie, ons plek daarin? Ons verstaan tog, hy praat nie van die fisiese huis van steen nie, maar eerder van die huis as die familie. Ons is die huis van God, die huisgesin van God, sê Paulus. Wat beteken dit vir ons? Ek het maar net gedink, julle, ek sê dit met alle respek en liefde en deernis, maar ons en Moses is op dieselfde vlak. Ja, Moses was 'n leier, hy was 'n held, hy was ook maar 'n ongehoorsame held. Maar as ons by die hemel, in die hemel kom, die hiernamaals, in die nuwe hemel, nuwe Jerusalem, wat is ons anders as Moses? Hy was 'n dienskneg wat die Here se opdragte vir die volk voorgehou het en uitgevoer het, en hulle het nie eers vir hom geluister nie. Maar dis wat die skrywer impliseer, dat ons kan nie Moses op dieselfde vlak sit as Christus nie. Moses was 'n dienskneg. Ons is diensknegte. Maar ek wil nou nie eers daar gaan nie. Die feit is nie om op Moses te fokus nie, maar om op Christus te fokus. Hy is die bouer van die huis. Paulus gebruik mos nou maar die liggaamsbeeld. Ek sê dit hier verder. As ons dieper nadink oor die huis, ons verantwoordelikheid teenoor mekaar, ons moet mekaar aanspoor, sê die Hebreërs skrywer. Paulus het so mooi geskryf, ek wil nie nou eers daar gaan nie, dan praat ek 3,5 ure oor die liggaam. Maar Christus, sê Paulus, is die hoof van die liggaam, en uit hom groei al die liggaamsdele. Maar hy beklemtoon dit dan, dat elke liggaamsdeel het 'n funksie. Dis hoekom daar staan, hoe verander dit ons begrip van ons plek in die huis. En dink 'n bietjie vanaand daaroor voor jy gaan slaap. Wat weet jy? Wat dink jy is jou plek in die huis?
Wat is my en jou elkeen ek praat nie so nie, want dit is nie Nuwe Testamenties om vir mense te sê ons gaan almal eendag oor 'n rekenskap gee. Waarvan moet ons rekenskap gee? Al waarvan ek en jy kan en gaan rekenskap gee is dat ons kinders van God is, skoon gewas met die bloed van die lam. Waarvan gaan ons rekenskap gee? Dis Ou Testamentiese denke en taal, dis ou verbond wat die dag van die Here gesien het as die oordeelsdag. Die groot dag waar hy al God se vyande gaan platslaan, gaan God dit doen en dan gaan hy nou sy volk ophef, maar daar gaan 'n oordeel wees. En Jesus sê die oordeel het klaar plaasgevind. Ja, so ons moet asseblief, ek vra vir julle, dink saam met my hieroor en sê vir my as julle anders dink, maar ons gaan nie rekenskap gee oor wat ons gedoen het nie. En dit is hoekom ons in hierdie rus is. Ons rus daarvan. Maar ons het dis wat ek dink die Christendom mis. Ek praat maar van ons eie gemeente ook. Ek is deel daarvan, is dat ons nie genoeg besef wat is ons elkeen se funksie in hierdie huis nie. En ek preek nou weer eens vir die koor. Maar daar's mense in kerke wêreldwyd wat dit geniet om in die huis te wees, maar wat nie 'n vinger verroer om die huis vir mekaar beter en makliker te maak. En dit is hoekom die skrywer ook sê, ons moet na mekaar kyk. Ons moet mekaar aanspoor. Ons is saam in een huis. En as hy nou nog geleef het, Moses, dan was hy saam met ons in die huis. Hy was nie die huis nie. Christus is die bouer, hy is die huis. Laat ons dit net nooit uit die oog verloor nie. En dan oor vandag het ons nou al 'n bietjie gesels, maar hy noem dit 6 keer. Hoofstuk 3 vers 7, vers 13, vers 15 en sommer 2 keer in hoofstuk 4 vers 7 die woordjie vandag. Dit praat van dringendheid. Nou, ons moet ook, die gevaar is nou dat wat ek ook besef het vir myself, dit was vir daai eerste lesers baie dringend, want hier sit hy met 'n gemeente waar 'n groot klomp al gesê het, "Kwaai, ons gaan terug Judaïsme toe. Ons gaan nou weer alles doen wat ons voorouers vir ons geleer het. Ons is klaar daarso." Daar sit 'n ander groep in daai gemeenskap wat nog nie besluit het nie. Ek het hulle laas keer die draadsitters genoem. Hulle hoor hierdie goed van Jesus, hulle sien die gemeenskap van gelowiges, maar hulle het waarskynlik nog nie tot bekering gekom nie, is nog nie wedergebore nie, het nog nie 'n kommitment gemaak nie. En dis vir hulle wat die skrywer ook waarsku, solank daar nog 'n vandag is, moenie laat hierdie kans by julle verbygaan nie. So vir daai lesers was dit uiters dringend en belangrik. En ook die hele idee van die eerste generasie Christene, eerste 2, 3 generasies waarskynlik, wat regtig gedink het die wederkoms is op hande soos in nou. Die tekste wat ons lees waar hulle vir Jesus miskien buite konteks aanhaal, waar hy sê daar's van julle wat hier staan wat die koninkryk sal sien, maar hy het nie daar van die wederkoms gepraat nie. Hy het gesê julle sal die koninkryk sien. Dis daarom iets anders as die wederkoms. Maar daar was van hulle, en Paulus spesifiek ook, het 'n baie dringende wederkomsverwagting gehad. Dis hoekom hy gesê het, hy raai kerkleiers aan, ek noem hulle nou kerkleiers, gemeente voorgangers om nie eers te trou nie. Hy sê daar is nou tyd vir trou nie. Die wederkoms is naby. So daar was 'n groot dringendheid. Maar nou kan ons nie vandag sê, okay, daai dringendheid's nou nie meer daar nie. Dis nou 2000 jaar later. Daar's nog steeds daai dringendheid. En die rede daarvoor is wat ook nou hierdie laaste maand of so met al hierdie bangmaak stories oor 'n, ek wil nie eers daai woord gebruik nie, die weewoord. As mense maar net sal besef dat ons almal se sterfdag is baie nader waarskynlik as die wederkoms. Môre is nie vir ons beloof nie. Ek sê dit nog hier ergens ook in die bladsye wat kom. Maar wat sê die skrywer van Hebreërs? Solank daar nog 'n vandag is, moet ons mekaar aanspoor. Johannes, ja, ek skuis ek val hier in die rede. Jy mag ons maar. Ek nou voorberei het op hierdie stukkies van vandag. Nou, ek wil net te deel, dis nou maar persoonlike ding is. Ek begin elke oggend met en elke aansluit ek daarmee af met Deuteronomium 6 vers 4 tot 9.
Dis 'n ou bekende gedeelte wat sê luister Israel, die Here is ons God is die enigste Here. Jy moet die Here met jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou krag. Jy moet jouself heel hartig verbind aan die gebooie wat ek vandag vir jou gee. Skerp hierdie woorde in by jou kinders en praat met hulle daaroor as jy by die huis en wanneer jy op pad is en wanneer jy gaan lê en wanneer jy opstaan. En ek dink net ons is deel van die huis van Christus, moet ook in 'n skoon huis bly. Jy moet elke dag besef, elke dag as jy opstaan moet jy dit besef dat die Here jou enigste Here is en dit is al wat daar is. Daar's niks buite dit. Ja. Ek begin elke dag my dag met Deuteronomium 6 vers 4 tot 9. Ja. En dit help my baie en ek dink mens met dit ook is dis uit 'n persoonlikheid, ons almal het maar die neiging om weg te dryf, maar as jy elke dag daai gedagtes dat die Here jou enigste God is, by jouself inskerp is dit moeiliker om weg te dryf. Ja, dankie daarvoor Neil. Ek neem aan wat jy ook van praat is ons klein wegdryfies, nê. Deur die dag dryf ons maar almal kort so klein bietjie weg. En dan is ons nie daar waar ons moet wees nie. En dan bring die Heilige Gees ons gelukkig terug op koers. Maar dit is 'n fantastiese, ons het almal ons moet almal, en ek seker julle almal het dit, een of ander manier om so in die oggend te begin en in die aand af te sluit, om seker te maak ons is op koers. So wat ek toe net daarna geskryf het by die dieper nadenke is hierdie ons wat vandag leef en wat lief is vir Jesus, wat die vandag verstaan, dit gee nie vir ons angs nie, dit gee ons hoop. Ek wil nou nie my eie vraag antwoord nie. Maar dit is mos maar eintlik voor die hand liggend. As dit by iemand angs skep, dan is daar iets wat nog deurgepraat en deurgebid moet word. So as julle mense ken wat angstig is, wat bang is, en ek doen dit altyd, is my die moeilikste ding om te doen is sterwensbegeleiding. Maar of as iemand net baie ernstig siek is om dan dit so ernstig op te neem, maar om nie angs te skep by mense nie, maar hulle aan die hoop te herinner. So as julle vriende het en familie, of self dalk op 'n punt is waar julle bietjie angstig of bang of bekommerd is, maak 'n punt daarvan, gesels saam met iemand, bid saam met iemand, kom kuier vir my, sê ek moet vir jou kom kuier, dat 'n mens nie met enige angstigheid sit nie. Dit is kontraproduktief vir 'n kind van die Here om in jou hart angs te hê. Daar's nie plek vir angs en hoop in dieselfde hart nie. Nou goed, vraag 3. Ek is weer so 'n bietjie agter die tyd vanaand. Ek is baie gereeld daarso hoor. Ek is so 3 punte agter. Oor die huis om die huis te wees. Ek sit nou en dink dit is ook, ons is die tempel van die Heilige Gees. So God woon in ons en ons moet mekaar dien met ons gawes. En ek het nou die dag geaanklag teen my gewete gehad oor hierdie ding. Mens besef nie eers wat se gawe het die Heilige Gees vir jou gegee nie. Nou, jy's veronderstel om jou medegelowiges met jou gawe te dien. Dis nie joune om jouself mee te verheerlik of te dink jy's iets spesiaal nie. Maar meeste van ons, en ek self ook, jy weet nie wat is jou gawes nie, so jy dien niemand nie. Volgende jaar as die Here wil, gaan ek weer daaroor 'n tema maak. Dit sal maar baie vir myself ook. Want ek het nie 'n idee. Ek weet ou moet sekerlik daaroor bid, maar ou verstaan ook nie hoe dit prakties, Paulus praat van die gawes, hoe bemoedig 'n mens iemand, of jy weet enige van daai gawes kan jy vat en sê hoe werk, hoe speel dit prakties uit in die kerk? Ja, jy weet nou, ek sal daaroor 'n tema maak as die Here wil. Maar die maklike ding is net doen wat van jou hou. Die Here gebruik ons soos ons is. As jy daarvan hou om musiek te maak, dan weet jy mos dis jou gawe. As jy daarvan hou om disse voor te berei vir ander mense, maak kos as daar 'n beurt is. As jy daarvan hou om Bybelstudie te doen, dis hoekom julle waarskynlik almal hier inskakel en nie die ander mense nie. Doen dit, want wat vir jou natuurlik amper kom, wil ek sê. Die Here se gawes gaan ons bietjie uit ons comfort zone uitvat. Maar dis dan net onsself. As dit jou gawe is om handlang te vind met mense, dan moet jy nie bang wees om
mense in die hospitaal te gaan besoek nie. Die Here sal vir jou die leiding en die woorde gee. So ek hoor wat jy sê, maar ek dink baie keer ek dink dis ons voorouers se skuld en die Pinksterkerke wat van gawes so ding gemaak het dat ons dink ek het nie daai gawes of ek het nie 'n gawe nie. En dat 'n mens net eers lekker rustig sal besef, dis hoekom ek hou van Paulus se woord in Efesiërs 4:16 sê ons het almal 'n funksie. Vergeet dan die woord gawe en vra net vanaand vir die Here, wat is my funksie in die gemeente? En ek het een keer lank terug hieroor toe ons nog Pinksterbidure gedoen het, was die reeks oor gawes. Toe het ek gesê jy kan enige iets vir die Here doen behalwe niks. Ons mag net nie niks doen nie. Maar dit gaan ook oor mekaar dien. Ja, Paulus sê het baie groot klem daarop. ja, En ek dink hy sê dis dalk dit is hoekom ons gegee. kerke in 'n toestand is op hierdie stadium is en ek is self skuldig daaraan. Ons doen nie ons vervul nie ons funksie nie. Nee, ons doen nie. En Paul, ek wou dit nou saam met jou gesê het, Paulus sê die Heilige Gees gee hierdie gawes sodat ons mekaar daarmee moet dien. En ons is dit maar geleer op universiteit toe ons oor gawes geleer het. Dat die een kenmerk van gawes is dat dit die Here gee dit sodat die liggaam van Christus mekaar daarmee kan help en dien. En dis nie vir jou eie roem en vir jou eie plesier nie. En ek dink ons sal definitief daaroor nog baie moet leer. Daaroor het Paulus ook gewaarsku. Ek dink is van Korintiërs wat hy vir hulle gesê het, die een is nie beter as die ander een. Nee, hoegenaamd nie. Of wat ook al jy gekry het, soos jy tereg gesê het, jy een se funksie is om te kook. Okay, ek waarsku julle net, myne is definitief nie om te kook nie. Maar Dankie vir die waarskuwing. Ja, nee, as jy my wil vra om iets te kook, moet jy maar versigtig wees. Maar jy weet daai nederigheid om te sê, weet jy, al is dit net om die kerk skoon te maak, as dit my gawe is dit, jy weet, as dit tot eer van die Here gedoen word en dit help die meer gelowiges, dan is dit. Ja, ek sal regtig baie daaroor gaan dink en bid, maar dan moet so 'n reeks kom. Goed, ek sien ons nou nog net 2 minute van my uur oor saam met julle. Ek wil net gou kyk. Ek wil nie is nog vraag 3, 4, daar's nog te veel vrae. Ek wil nie ons met hierdeur jaag nie. Kan ons volgende week hier aangaan? Maar dan ek sal met my voorbereiding vir julle ook sê ons gaan dan ook in hoofstuk 4 verder gaan. Ons sal nie net hierdie paar vrae doen nie. Maar in die laaste paar minute enige iemand wat iets wil vra of wil byvoeg asseblief, dis nou jou kans. Johannes. Hi Madeleine, hoe gaan dit? Goed en self. Ag ek mis julle, maar ek sien julle darm Sondag aand, nê? Nee? Ja. Ek wil net sê wat die gawes van ons wat ons kry. My probleem met dit is ek raak baie gou geheg. Ja. En wanneer ek ou mense moet besoek in 'n hospitaal. En ek bid vir hulle of ek bring woord vir hulle en ek is lief vir hulle. En kom ek weer daar, dan is hulle weg. Dan het die dood hulle net kom vat. En ek kan dit nie met dit oor die weg kom nie. Ek sukkel verskriklik om daarmee te cope, sal ek sê. Ja. Dat ek het glad nie meer eers wil doen nie. Ek sukkel daarmee. Ja, Madeleine, ek ken jou hart. Ek en jy moet 'n bietjie lekker hieroor gesels eendag, want aan die een kant wil ek vir jou sê, moenie ophou daarmee nie, want jy beteken vir daai mense verskriklik baie. Maar as dit jou self seermaak, dan moet jy 'n ander manier uitdink om dit maar vir hulle briewe te skryf of 'n WhatsApp te stuur, elke dag vir hulle te bel, maar dit is so mens jouself gee, dan kry mens seer. Maar jy moet asseblief nie ophou om dit te doen nie. Maar ek en jy sal nog bietjie lekker koffie drink, bietjie daaroor gesels. Dis vir my ook sleg, maar as mense 'n hart het wat omgee, dan het jy hom. Goed, nog iemand? Ek wil net vir Madeleine sê, ek het verpleegkundig geswat. So ek verstaan presies wat sy sê. Dit is verskriklik pynlik as jy iemand ondersteun en jy kom môre daar en hulle is weg.
Maar ons psigiatrie professor het altyd gesê, ons mag saam met ons pasiënte huil, ons mag net nie harder as hulle huil. Ek huil partykeer harder as die pasiënt, maar daarom nie voor hulle nie. Maar as ek daar in die gang afloop en dan is dit maar 'n ander storie, ja. Ja, ons het verskillende gawes, maar soos ek gesê het, as daar iets is wat jy voel ek kan hierdie bietjie doen en dis vir my daarom nie te erg nie, dan gaan doen ek dit, maar mens hoef niks te doen. Die Here verwag nie van ons om iets te doen wat vir ons sleg is en vir ons ongemaklik is nie. So, maar ons sal nog bietjie oor die gawes gesels. Ek wil niemand ooit in hierdie groep op die spot sit nie, maar ek het begin dink, ek gaan nie net elke keer al die bidwerk doen nie. Is daar iemand wat vir ons wil dankie sê met 'n gebed? Dan kan jy jouself maar net unmute en net dankie sê. Okay, volgende keer. Maar dit moenie maak dat jy nie wil inskakel nie, hoor. Kom ek bid vir ons. Here, dankie, baie dankie Here Jesus dat U die argitek en die bouer en die hoeksteen is van die huis, maar dat U ook die fondament, die hoeksteen van ons familie is, dat U die hoof is van die liggaam en dat ons almal in dankbaarheid en in nederigheid daaraan mag dink dat ons groei uit U. Ons is in hierdie liggaam ingeplant met 'n doel en 'n rede, maar met 'n vreugdevolle, hoopvolle vooruitsig. Niemand kan ons uit hierdie liggaam uitruk nie. Niemand kan ons van U af wegruk nie. En dat ons nie bang hoef te wees om rekenskap te gee nie, maar dat U Gees ons elke dag lei om net nog 'n bietjie meer te doen van wat U ons roep om te doen. Nie om met ons doen iets te probeer bewys of verdien nie, maar net omdat ons dankbaar is. Maak ons nog meer dankbaar asseblief, Here, en help ons ook in ons gemeente, as ons in ons familie en ons vriendekring, as ons enige iemand van bewus raak wat ons hande bietjie moet help sterk maak. Al bid ons net vir hulle of al stuur ons net 'n WhatsApp of ons bel net en hoor hoe gaan dit. Maar dat ons nie nalat, ons wat die kennis nou daarom al het, om as terwyl daar nog 'n vandag is, mekaar aan te spoor, om U voluit te dien. Dankie dat ons ook ander mense het wat ons motiveer en aanspoor, en help ons om dit met mekaar te doen, en nie mekaar af te skeep in hierdie proses ook nie. Maar Here Jesus, alles gaan net oor U. Ons eer U, ons loof U, ons aanbid U, ons dien U, ons dank U. U is ons koning en ons vriend, en ons vertrou U vir 'n veilige, goeie nagrus en vir 'n geseënde week vir die res van die week ook. Dankie vir almal wat hier was. Prys U naam en ek loof en prys U. Amen.